Min besigheidseienaars dink hieraan, maar een gebeurtenis kan 'n hele besigheid omvergooi. Wat gebeur met jou besigheid as 'n vennoot of selfs 'n sleutelpersoon in jou besigheid skielik sou sterf of dalk permanent ongeskik verklaar word? Vir baie besighede is daar nie 'n plan nie. 'n Buy and sell agreement gekoppel aan die regte besigheidsversekering maak seker dat die oorblywende vennoot die besigheid kan oorneem, die familie kontant kan ontvang en die besigheid nie tot 'n stilstand kom nie. Maar dit stop nie daar nie. As jy 'n belangrike werknemer het, iemand wie se kennis, verhoudings of produk krities is, kan 'n key person polis help om die besigheid finansiëel te stabiliseer indien daai persoon sou sterf. En as daar besigheidsskuld is wat direk gekoppel is aan 'n persoon, kan contingent liability gebruik word om daardie skuld af te los by die afsterwe, sodat die besigheid en die familie nie met daardie las sit nie. Besigheidsversekering gaan nie net oor mense nie. Dit gaan oor die kontinuïteit van die besigheid. As jou besigheid afhanklik is van vennote, sleutelpersone of skuldstrukture, is dit 'n gesprek wat jy nie moet uitstel nie.